Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons tweede kwartaal vir hierdie jaar, drie kosmiese boodskappe. En ons is hierdie week by les 12, die seël van God en die merk van die dier, deel 2, vir 10 tot 16 Junie. Ons geheetekstvers vir die week vind ons in Openbaring 13 vers 10. As iemand kruisgevangenis maak, gaan hy in kruisgevangeniskap. As iemand met die swaard doodmaak, moet hy met die swaard doodgemaak word. Hier is die leidsaamheid en die geloof van die heiliges. Openbaring 13 vers 10, ek lees weer. As iemand kruisgevangenis maak, gaan hy in kruisgevangeniskap. As iemand met die swaard doodmaak, moet hy met die swaard doodgemaak word. Hier is die leidsaamheid en die geloof van die heiliges. Openbaring 13 vers 10. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog een geleentheid, want ons het om u woord te open en daaruit te leer. O Gees van God, lei ons asseblief in u woord. Help ons om te verstaan wat die Gees vir ons sê. Spirit in Jesus' naam. Amen. Hi, baie dankie, julle sal ons inskakel vir vandag se les. Ons is vandag by Woensdag 14 Junie, die merk van die dier. Die les vir ons, kyk na Openbaring 14 vers 9, en dan vergelyk met hoofstuk 14 vers 12. Nou word die vraag gevra, waar op die lichaam word die merk aangebring? En daar is 'n hemelbreë verskil tussen die wat die merk van die dier ontvang en die wat die Here volg. Aan watter twee eienskappe kan 'n mens die ware gelowige in daardie tyd uitken? Nou vra die les ons moet ook kyk na Deuteronomium 6 vers 8 en Deuteronomium 11 vers 18. So kom ons vergelyk eers Openbaring 14 vers 9 in Openbaring 14 vers 12, dit lees. En een derde engel het hulle gevolg en met een groot stem gesê, as iemand die dier in sy beeld aanbid en een merk op sy voorhoof of op sy hand ontvang, en dan vers 12, hier kom die leidsaamheid van die heiliges te pas. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar. En dan Deuteronomium 6 vers 8, ook moet jy dit as 'n teken bind op jou hand, en dit moet as 'n voorhoofband tussen jou oë wees. Deuteronomium 11 vers 18, lê dan hierdie woorde van my weg in julle hart en in julle siel, en bind dit as 'n teken op julle hand, en laat dit as 'n voorhoofband tussen julle oë wees. Die een groep aanbid die dier, die ander onderhou die gebooie van God. Insluitend in die vierde gebod, juist hierdie presiese gebod, wat die afvallige entiteit probeer verander. En die kinders van God het ook die geloof van Jesus. En hierdie twee verskil lynreg met mekaar. Die duivel gebruik dan hierdie twee diere, die dier wat uit die see uitkom en die dier wat uit die land uitkom, as sy werktuie, om God se gesag te ondermyn. En het gaan oor aanbidding, om die aanbidding tot God aan te val, want die duivel wil die aanbidding hê. En dit is waar die Sabbat 'n sentrale rol speel. Die merk van die dier word of op die voorkop of op die hand ontvang. Die voorkop versinnebeeld natuurlik die verstand of die gewete, rasionele denke en onderskeidsvermoë. Die hand versinnebeeld die optrede en die dade. Daar gaan binnekort wette bekragtig word, wat ons godsdienstvryheid gaan inperk. En diegene wat die woord van God volg, wat die ware Sabbat van die Here onderhou, sal as ondermyners van die samelewing gebrandmerk word. Ons lees in die groot stryd bladsy 592 die volgende. Diegene wat die Bybelse Sabbat eer, sal daarvan beskuldig word dat hulle wet en orde teestaan, dat hulle afbreek aan die samelewing se sedes doen en derhalwe anargie en korrupsie aanmoedig en dat hulle sodoende Godse oordele oor die mensdom bring. Hulle gewetensbesware sal as hardkoppigheid en minagting vir die owerhede afgemaak word. Hulle sal daarvan beskuldig word dat hulle nie loyaal aan die regering is nie. Die Romeinse kerk sê dat Sondag die kenteken van sy kerklike gesag is. Ons lees in the American Catholic Quarterly Review van Januari 1883 die volgende. Hulle sê, natuurlik sê die katholieke kerk, dat die verandering deur haar te doen geskied het, dis die verandering van
Sondag in plaas van Saterdag was die Sabbat. Dit is die kenteken van haar kerkelijke macht en gezag betreffende godsdienstige aangeleenthede. Openbaring sê vir ons dat ons wereld as gevolg van een of ander internationale crisis een radikale politieke, maatschappelijke, godsdienstige en morele transformatie sal beleef en dat sondagviering afgedwing gaan word. En wanneer hierdie sondagviering afgedwing gaan word, hierdie afgedwongen aanbidding, sal dit dan die merk van die dier word. Hoe hierdie eindtijdcrisis gaan ontvou, weet ons nie. Toch het ons genoegsame profetiese inlichting om te kan sê dat die groot strijd tot op die spits gedryf gaan word. Dit word meegebring deur die groot vraagstuk van daardie tyd. Een waarvoor elkeen op aarde te staan gaan kom, gaan een God of die dier aanbid. En met die sewende dag Sabbat, wat een kernrol daarin speel. Die vraag aan die einde van die dag. In watter opsigte was die mens om nog altyd in twee kampe verdeel? Dat die mens of aan God of aan Satan se kant is. Waarom kan daar geen middenweg wees nie? Hoe weet die mens verseker aan watter kant jy nou eindelijk is? Kom ons bespreek daardie vraag in die kommentaar gedeelte hieronder. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir vandagse les. Ons bid, Heer, asseblief dat U ons insig sal gee, soos ons die woord oopmaak in hierdie profetiese tye wat beskryf word in die boek Openbaring. Hemelse Heer, daar is so baie dinge wat nie duidelik is nie, maar dit wat wel duidelik is, Heer, wil ons die loof en prys en dankie voor sê. Hemelse Heer, help ons asseblief om getrou te staan, wanneer ons lewens selfs in gevaar is. Heer, ons kan het slechts doen door U hoop, door U liefde, door U kracht, wat van U troon afkom. Sien elkeen van ons asseblief die rest van vandag, en mag ons ook getrou wees in die klein dingetjes, so dat ons getrou kan wees in daardie groot dinge, ons bid het in Jesus' naam. Amen. Baie dankie julle as ons ingeskakel vir vandagse les. Tot volgende keer, Godsryke seën.